Dwars deur die Bybel kry ons voorbeelde waar die Here sy mense na hom deur swaar kry en ellende terugroep. Jerusalem, die Godstad, is selfs verwoes en sy mense is in ballingskap na Babel geneem om die mense wat in sonde geval het na die Here terug te roep. Die hoof van koning Nebukadneser se leiwag sê volgens Jeremia 40 vers 2 tot 3 vir die profeet Jeremia dat die Here hierdie ramp oor hulle bring omdat hulle gesondig het en ongehoorsaam aan die Here was. God het dus deur oordeel sy mense na hom teruggeroep, weg van hulle sondige paaie. In 2 Kronieke 7 vers 13 tot 14 sê die Here dat as hy 'n ramp oor die land bring en sy kinders draai terug na hom, bid en vra na sy wil en draai terug van hulle sondige paaie, die Here herstel sal bring. Die Here kan dus ellende en swaar kry oor ons lewe bring om ons terug te roep na 'n lewende verhouding met hom. Ek sien hoe daar verval en ellende in mense se lewe kom as hulle hul rug op die Here draai en hulle eie pad begin loop. God roep hulle dan deur swaar kry terug na hom. God is die een wat ons die liefste het, en as hy swaar kry en ellende oor ons lewe bring, dan doen hy dit juis omdat hy ons baie liefhet en wil hê dat ons hom eerste in ons lewe moet stel. Berou oor sonde en 'n terugkeer na God is die antwoord as die Here my deur swaar kry terugroep na hom. As jy jou rug op die Here gedraai het en nou baie swaar kry, wees bly. Die Here het jou so lief dat hy jou nie wil los nie. Draai terug na hom, bely jou sonde en vertrou hom opnuut met jou lewe. Anders gaan dit erger word en jou sonde gaan jou in die hel laat beland. Is dit waar jy wil eindig?